môre en baie welkom by Ankergemeentes se uh, Sondagoggenddiensopname. Elke week is vir ons as 'n gemeente so voorreg om die woord uh, met julle te kan deel en uh, ja, ons gebed is ook elke week dat die woord sal 'n uh, goeie saad wees wat in goeie grond val en dat dit wat jy ontvang, jy sal kan toepas in jou geestelike lewe sodat God se woord 'n realiteit is vir jou en jou gesin en dat die saad van die woord sal vrug dra in jou lewe en dat mense die vrug sal sien en self soekend sal wees na dit wat die Here in jou lewe gedoen het. Die laaste 2 uh, weke gesels ons so bietjie uh, oor die innerlike verandering van uh, die nuwe hart wat die Here vermain vir, vir jou gegee het, uh, die nuwe gees wat hy vir ons gegee het, sy gees binne in ons en uh, ons sluit dan vandag hier reeks af met nuwe denke ek en uh, my en jou se nuwe denke. Nou die ons wêreld van ons gedagtes is vir my persoonlik 'n uh, besonderse uh, plek want baie mense is beïndruk met rekenaars en met tegnologie en met die grootste hardeskywe en met die vinnigste uh, prosesseerders en rekenaar, maar wanneer ek uh, na die mens se brein kyk en sy verstand, dan is ek stomgeslaan. Uh, jy kan maar enige rekenaar langs uh, die verstand van 'n mens sit en daai rekenaar uh, sal sal nie naby kan kers vashou uh, met die ontwerp van die verstand van van 'n mens nie. God het my en jou brein so ontsettend wonderbaarlik geskape. Uh die potensiaal wat dit het, het, is eindeloos. Um en en dit is so wonderlik. So wanneer ons dink aan ons denkewereld Dit is so 'n belangrike gedeelte van jou mens wees. Uh dit is so belangrik dat dit 'n gesonde gedeelte is van jou mens wees. En, en ongelukkig in vandag se lewe is daar mense wat ontsettend sukkel ook in hierdie area. En ek vertrou regtig dat God se woord vir my en jou uh vandag sal perspektief gee oor uh oor ons denke en hoe om dit te vernuwe en hoe om uh in die binnekant uh, 'n verandering te bring en nie toe te laat dat ons 'n uh, gedagte wêreld besig gehou word uh, met onbenullighede in en met met uh, in, in areas van ons in ons lewe in vat wat wat niks van ons gaan beteken nie maar dat ons werklik hierdie geskenk en hierdie gawe van uh, van ons verstand en ons denke sal sal gee vir die Here dat ons hom sal lief hê met ons hele hart en dat ons hom sal lief hê met ons hele siel en met al ons krag en al ons verstand uh, dat dit regere realiteit vir vir my en jou sal wees. Uh as ek net dink aan die groot offer wat Jesus vir my en jou gedoen het aan die kruis, die die prys wat hy gegaan het, dan kan ek en jy nie anders as om ons ons liggame as 'n lewendige offer vir hom te gee nie. Dit is dit is die aanvaarbare uh, pad vir my om hierdie stap. Ek kan nie anders daaraan dink dat dit wat Jesus vir my en vir jou gedoen het, dat ons nie ons hele lewe kan toewy aan hom uh um, en en hom deel maak en om, en om deel en om en om deel maak van elke area van ons lewe in. Nou om 'n uh, viroggend se woord af te skop, wil ek graag met julle deel ek het so 'n bietjie hierdie week gaan lees uh, oor navorsing wat gedoen is oor oor ons denke en spesifiek oor gedagtes en hierdie spesifieke artikel het my aandag getrek. Ehm um, en ek wil dit graag met julle deel. Uh, in 2005 Uh, was daar 'n uh, organisasie the National Science Foundation en hulle het uh, navorsing gaan doen en wat hulle wou bepaal is hulle wou sien hoe die hoeveelheid gedagtes wat deur um, 'n mens se brein gaan per dag. So hulle wou bepaal uh, deur 'n klomp mense wat hulle getoets het, hoeveelheid gedagtes wat deur uh, ons brein gaan elke liewe dag. En wat hulle toe by afgekome het is die getal tussen 12000 gedagtes en 60000 gedagtes per dag. Nou daai is ontsettende uh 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 getalle wat hulle toe gevind het. Kan jy nie dink daaraan uh, as jy regtig gedag baie dink is dit 60000 gedagtes wat wat deur uh deur jou kop gaan en en wat wat niemand ooit sien nie wat hier deur hardloop. Dit is wonderlik, maar aan die ander kant uh, besef ek ook hoe gevaarlik dit is. Ek besef uh, dat met al hierdie gedagtes moet dit 'n plek wees in 'n wêreld wees wat God behoort, wat aan God behoort. Hy hy moet die heer wees van ons gedagtes. Hy as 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 hy nie hierdie wêreld uh, beskerm en bewaar nie, dan kan dit 'n baie gevaarlike uh, plek raak. En as hy die heer is van hierdie wêreld, dan kan dit 'n wonderlike plek wees. Hy kan 'n instrument wees uh wat wat God se koninkryk uh, openbaar op aarde. Nou wat hulle toe ook gevind het van hierdie gedagtes, hierdie het my nogal laat dink. Hulle toe agtergekom dat 80% van die gedagtes van daai 12 tot 60000 gedagtes is negatiewe gedagtes. Kan jy dit glo? 12 uh uh, uh 80% is negatief. En hierdie het was my net so interessant. Hulle sê 95% van uh jou gedagtes is is gedagtes wat rep, rep, wat repetisie het wat elke dag dieselfde is. So, dit wat jy aan vandag dink, gaan jy môre aan dink en wat jy môre aan dink, gaan jy die dag daarna aan dink. So dis heeltyd 'n repetisie van gedagtes, dieselfde goed wat deur ons gedagte wêreld gaan. Nou uh allow uh, the voorbeeld gegee, hulle sê dit is soos 'n ou plaat wat aanhou speel en speel en speel. Nou toe ek dit lees, toe besef ek dat sonder God Ehm um, is dit heel moontlik dat dit die realiteit kan wees vir 'n mens? Uh dat daar soveel kommer is ehm um, in hulle in hulle uh gedagte wêreld, daar's soveel uh wonder oor more, daar's soveel uh gedagtes, negatiewe gedagtes wat deur hulle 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 gedagte wêreld gaan dat ek net kan dink ehm um, dat na 'n paar jaar van soveel negatiewe gedagtes, hoe kan dit nie anders dat dit dan begin manifesteer in jou lewe nie? Hoe kan dit nie anders dat mense dan begin reageer op hierdie gedagtes wat aangaan. En nou, uh toe hulle dit so 'n bietjie verder gevat en daar was 'n ander um universiteit, de, die die universiteit van Cornell en uh wat hulle toe gevind het is dat 85% van wat mense dink wat hulle oor bekommer gebeur nooit met hulle nie. 85% van wat mense oor bekommerd is in hulle gedagte wêreld uh um, gebeur nooit met hulle nie. En aan 15% gebeur wel met hulle in in dit is wat hulle in die navorsing bepaal het en 97% uh, mense het toe gesê dit wat hulle oor bekommer was en wat gebeur het kon hulle toe hanteer ook. Uh dit was nie so erg so wat hulle gedink het nie. So hulle konklusie was dat 97% van ons bekommernisse het geen basis nie. Um nou dis een studie en ek dink nie ons kan dit vat om um, dat dit vir elkeen se geval uh, in sy lewe die waarheid is nie maar wat ek wel u uitgekry het is dat dit is baie moontlik dat dit wat ons onsself mee besig hou en dit wat ons oor dink ehm um, en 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 waar in ons gedagte wêreld vasgevang is as dit nie gerig is deur die Here nie ehm um, dan kan dit reg 'n uh, plek word waar uh ook maar soos wat ons laas week gepraat het van jou vlees en jou liggaam wat 'n tronk kan wees kan jou gedagte wêreld vir jou tronk wees wat jou wat jou vashou um om om God se vrede te beleef op aarde en om sy sy lewe binne in jou te beleef uh en om te beleef wat dit is dat hy jou hele liggaam uh verlig nou ek wil graag begin met ons eerste skrifgedeelte en ek wil deur hierdie gedeelte vir julle iets sê dat ons moet besef dat die gees en uh die die geestelike riem en en die gees van die Here wat binne in ons woon het 'n ontsettende invloed op my en jou gedagte wêreld. Ons het laasweek gepraat oor die nuwe gees en ek wil vir julle sê hierdie nuwe gees speel 'n groot rol wat gaan aan in jou denke wêreld. Uh nou ek hou daarvan om te sê dat ek het nie 'n opinie nie so. Ek wil graag vir julle beamoen dit wat ek sê uit die skrif en ek wil begin by 2 Timoteus 1 vers 7 en ek lees dit sommer vir julle uit die New King James uit hy sê for god is not given as a spirit of fear, luister na nou mooi but of power and love and of a sound mind. Ek praat van eh uh, dat God het ons nie 'n gees gegee van vreesagtigheid nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Eh uh, die New King James praat aan die einde van a sound mind. En dit maak vir my so baie sin dat hierdie gees wat ons wantvang het hierdie nuwe gees gaan help dat ons denke wêreld gesond is dit gaan help dat ons denke wêreld in plek is dit gaan help dat hierdie 60000 gedagtes per dag nie weghardloop met ons nie en dat die Here dit gaan volmaak met met uh, gedagtes van daarbo en en nie ons gedagte wêreld besig hou met dinge wat hieronder om ons aangaan nie Nou, die volgende gedeelte wat ek vir julle wil lees in Romeine 8 is dieselfde gedeelte wat ons laas week behandel het. Uh, ons het gepraat oor die nuwe gees en dit is een van die gedeeltes wat ons behandel het, maar ek wil hom net 'n bietjie verder lees uh vandag. Net so klein bietjie verder en dan gaan jy sien hoe die gees van die Here 'n rol speel sodat my en jou gedagte wêreld uh God sal sal eer. Luister goed go mooi wat sy Romeine 8 vers 1 tot 9. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie vir die wat nie na die vlees wandel nie maar na die gees want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood want god het wat vir die wet onmoontlik was omdat dit kragteloos was deur die vlees deur sy eie seun in gelykheid van die sondige vlees te stuur en dit terwyle van die sonde die sonde veroordeel in die vlees sodat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel nie maar na die gees want die wat vleeslik is bedink vleeslike dinge maar die wat geestelik is geestelike dinge want wat die vlees bedink is die dood maar wat die gees bedink is lewe en vrede dat die eerste gedeelte wat ons behandel het was spesifiek ehm um, wat Jesus gedoen het uh, vir ons aan die kruis dat hy het dit wat ek en jy nie kon doen deur hom die wet te onderhou nie hy, hy het die wet onderhou en hy uit al die uh, vereistes het hy aan voldoen ehm um, en toe het hy die perfekte offer geword vir my en jou sodat sodat die prys wat ons nooit kon betaal nie wat ons nooit die vermoë gehad het en hy kon betaal en hy het die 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 vraag van God versadig in sy liggaam sodat ek en jy kan word die geregtigheid van God sodat ons uh, so skoon gewas kan word deur sy bloed sodat sy gees binne my en jou kan kom woon en dat die lewende God ons dooie liggame kan kom infiltreer en ons kom verander en vernuwe vandag tot dag hoe wonderlik is dit nie Maar hoor wat sê hy hieso in vers 5 Hy sê want dit wat vleeslik is bedink vleeslike dinge so sonder die Gees van God sonder vernuwing sonder wedergeboorte sonder gehoorsaamheid aan uh, die stem van die Here deur sy Gees in ons lewe wat gaan gebeur as ons gaan vleeslike dinge bedink so dit wat ons gedagte wêreld ons mee gaan besig hou is alles vleeslike dinge en hy sê wat wat is die uiteinde van hierdie vleeslike dinge hy dit kom eind op die doet dit dit is die konsekwensies van 'n lewe wat bly vleeslik dink dit is alwaar ehm um, die gedagtes vasgevang is maar dan gaan hy aan en hy sê maar die wat geestelik is bedink geestelike dinge. Dit was my ontsettend mooi toe besef ek maar in ons en uh, in, in die gees wat ons ontvang het hierdie geskenk die gawe van die Heilige Gees wat binne my en jou woon help hy ons sodat ons gedagtes nou besig gehou word en ons bedink die geestelike dinge en hierdie hierdie duisende gedagtes wat hier my en jou uh, gedagte wêreld gaan word gerig en ons en ons bedink oor God en ons bedink oor sy grootheid en ons en ons bedink sy sy wonder in die natuur en ons sien uh, in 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 sy skepping net hoe wonderlik hy is en ons gedagte wêreld word besig gehou uh met geestelike dinge. Ons bedink uh hoe hy besig is om om met sy soewereine plan en wil uh in die in die wêreld te infiltreer en hoe die lig die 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 duister wêreld kom kom verander. Dis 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 wat behoort deur my en jou gedagtes te gaan. In vers 6 sê hy die volgende Hy sê want wat die vlees bedink is die dood, maar luister mooi, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Toe ek dit uh, lees toe daggie toe sekerre uh, hoe wonderlik is dit nie dat as ons ons gedagte wêreld besig hou met geestelike dinge, dit wat ons kan verwag, die vrug, die resultaat is lewe en vrede. Ek het al agtergekom, ek weet nie of weer het al agtergekom het nie dat wanneer my gedagtes baie vleeslik is, um, dan het ek nie baie lewe nie wanne my gedagte wêreld baie vleeslik is, dan het ek nie baie vrede nie. Ehm um, dan is ek so vasgevang ehm um, in my eie wêreldie bo dat ek vergeet daar's 'n God ehm um, wat wat in sy koninkryk is wat wat se oë dag en nag op my is ehm um, en wat so lief was vir my en is vir my dat hy sy heel beste gegee het sodat sodat ek kan weer word sy kind sodat ek weer kan deel word van sy koninkryk en dat ek 'n verteenwoordiger kan wees van hom op aarde. Nou ek wil graag vir julle wys en en ek wil nie te veel hierop fokus nie, maar ehm um, ek ek dink dit is belangrik om om net 'n prentjie te kry van hoe lyk 'n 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 persoon wat se gedagte wêreld vleeslik is en en wat gebeur ehm um, as as 'n mens vasgevang is met 'n vleeslike gedagte wêreld wat baie keer sou gebeur as jy wil sien wanneer ek die woord eh uh, bedien. Eh uh, baie van die skrifgedeeltes is dalk nie van toepassing tot jou nie, maar jy ken dalk iemand wat presies in hierdie situasie is en die Here gee dalk vir jou 'n sleutel wat jy kan ehm um, gebruik om daai persoon te help ehm um, deur die skrif wat wat jy hoor. So baie keer wat ek leerlinge kry, is nie net vir my van toepassing nie, maar baie keer gee die Here vir my 'n sleutel vir iemand eh uh, wat dit baie baie nodig het en, en ek moet dit uh, oorhandig aan daai persoon. Ek wil graag vir julle lees Romeine 1 vers 28 en ek lees hom weer uit die New King James. Ek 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 sien hom net op 'n spesifieke manier wat baie kragtig is, baie duidelik is uh, vir my en jou. En ek wil hê dat jy sal mooi luister na hom en hierdie is 'n prentjie wat geskets word van hoe like lyk iemand wat vleeslik um, sy gedagte wêreld besighou met vleeslike dinge. Dis 'n dis dis as jy 'n prentjie wil teken is dit die prentjie wat jy gaan kry. Kom ons luister gehou and even as they did not like to retain god in their knowledge god gave them over to a debased mind reduced in quality or value uh, ek wil net gou gou vinnig daarso stop god hysos hulle hy, hulle hy wou nie god erken in hulle denke wêreld nie hulle hulle wou hom nie toelaat in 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 hulle gedagtes nie en toe God hulle oorhandig het hulle oorgegee aan 'n debased mind en wat ek dit vir julle ingesit en in nakies 'n debased mind is reduced in quality uh, of value uh, dit is wat gebeur wanneer ons uh, besig gehou word met vleeselike dinge uh, dit is besig om waarde te verloor van dit wat God eintlik vir ons wou gegee het die werklike geskenk van van 'n uh, van ons gedagte wêreld word verminder en verloor waarde in in die vlees. Hy het soveel meer uh vir vir hierdie uh wonderlike uh, orgaan en area van ons lewe. Kom ons lees hom verder. To do those things which are not fitting, being filled with all unrighteousness, sexual immorality, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, strife, the seed evil mind-mindedness, they are whisperers, backbiters, Haters of God, violent, proud boasters, inventors of evil things, disobedient to parents, undiscerning, untrustworthy, unloving, unforgiving, unmerciful, who knowing the righteous judgment of God, that those who practice such things are deserving of death, not only do the same, but also approve of those who practice them. Sjoe. Nou, as 'n mens dit lees dan voel dit baie swaar. Uh, jy weet, al hierdie en jy jy kan nie dink ehm um, hoe viel, hoe word dit beskryf? Iemand net oor dat iemand se gedagte wêreld vleeslik is. Wat produseer hierdie gedagte wêreld dan nie? Dis 'n lys wat swaar is. Ek ek wil dit lees en dan wil ek sê, "Ja, dankie tog." Here dit is nie die wil van u vir vir 'n kind van u. Die. die dankie tog dat dit is wat ek hierso sien. Uh nie wat u bestem het, Here, vir die mens nie. Uh dat u wil is Vader dat ons nie hier sal vasgevang wees nie, maar sonder God is dit die realiteit. Sonder dat God jou gedagte wêreld uh beheer en die Here is van jou gedagte wêreld, is dit wat gaan gebeur. Nou daar's 'n paar goed wat vir my uitgestaan het en daar's 'n spesifieke vrug wat hierso vir my uitgestaan het wat net vir my gewys het Hoe gevaarlik is 'n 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 brein in in 'n gedagte wêreld sonder God? Hierdie een het my regtig gevang. They are inventors of evil things. Hulle is ontwerpers van bose dinge. Ek het altyd gewonder ehm um, as ek baie keer kyk na Hollywood en ek kyk na 'n uh, die die gemors wat hulle baie keer produseer eh uh, na die wêreld toe is my baie keer soos 'n dreinpyp met die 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 duisternes donkerste ehm um, gemors wat geproduseer word en veral eh uh, weet op op jong mense se vlak en dan besef ek maar waar kom dit vanaand van vandaan hulle is ontwerpers van boose dinge sonder God dit wat hulle produseer in hierdie wêreld van hulle is is on, is hulle ontwerp hulle die boosheid en dit is altyd nie dis heeltyd donkerer is heeltyd 'n nuwe vlak eh uh, van vreeslike begeertes en ek sien hier en en ek besef God maar bewaar u kerk dat ons nie toelaat dat uh, die gemorsere in ons lewe en in ons huise inkom nie. Vader gee vir ons die onderskeiding sodat ons sal weet wat ons sal toelaat in ons lewe ehm um, en dat ons ons gedagte wêreld sal besig hou met geestelike dinge en nie met vleeslike dinge nie. Ek wil graag nou 'n bietjie skuif na na vleeslike dinge, na die die geestelike dinge toe waar ons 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 gedagte wêreld eintlik mee moet besig hou. Kyk bietjie wat sê Filippense 4 vers 4 tot 8. Hierdie is eintlik maar net die teenoorgestelde van wat ek en jy nou gelees het. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat jare vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Hierdie is 'n uh, vir my een van my gunsteling gedeeltes in die woord. Uh, ek hou so baie daarvan uh, want wat hierdie gedeelte vir my en jou sê is dat daai wat ons gehoor het van die statistieke van die hoeveelheid bekommernisse wat die wêreld het dat em 80% van gedagtes is negatief. Uh dis bekommernis. Uh hulle is bekommerd oor wat gaan môre gebeur. Hier sê, wees oor niks bekommerd nie. Ons moenie dit toelaat dat daai gedagtes ons hierdie hierdie wonderlike wêreld besig hou nie. Hy sê man, alles wat jy deurgaan. Hy sê, laat julle versoeke bekend maak. Ge gee dit vir die Here. Praat met hom daaroor. Sodra daai gedagte in jou in jou hier in jou wêreld vas, praat met hom. Laat dit gaan en gee dit vir hom. En wat sal hy doen? Hy sal jou beskerm, hy sal jou hart beskerm en hy sal jou sinne beskerm. Hy sal hierdie gedagte wêreld van jou beskerm. Dat dit wat hyso jouself wat hier binne aangaan, is nie gedagtes wat swaar is wat jou aftrek nie. Dis nie gedagtes van wanhoop nie. Dis nie gedagtes wat sê niks gaan ooit verander nie. Dis gedagtes van 'n God uh, wat die vermoë het om môre uh, alles in jou lewe te verander. Dis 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 gedagtes van 'n God wat wat elke dag vir jou uitroep, ek is vir jou en ek is nie teen jou nie. Dit is gedagtes wat wat jou gaan wat jou gaan optel en sê, ek het 'n ek het 'n toekoms vir jou. Ek het ek het vir jou voorspoed wat vir jou wag. Baie keer dan dink ek aan aan dit wat wat die woord en die belofte sê en en dan sien mense dit nie dadelik nie. Maar weet jy wat baie van die disippels en die apostels het, het het die swaarste lyding in hulle wat wat die mens kon beleef op aarde beleef dat dat ontrent al die disippels is gemartel uh, en hulle so doodgemaak maar weetie wat hulle het altyd hoop gehad want die beloftes het nooit verander nie dat al was daar pyn al was daar lyding al was dit die verskriklikste tye dan was dit 'n oomblik dan stap hulle in die ewigheid in en was in die paradys en al die beloftes wat die Here nog ooit vir hulle gemaak het is waar en sy woord was die waarheid hy het hulle vasgehou. So ons het 'n hoop, uh, ons ons het 'n God wat ons wil vashou en hy wil ons hy wil ons anker. Hy hy wil hy wil nie hy wil nie hê dat ons uh, in ons gedagterwêreld so sal besig wees met swaar negatiewe gedagtes nie. Hy wil hy ons moet daai met hom deel sodat hy ons harte kan bewaar sodat hy ons sinne kan bewaar en uh, dat dit dat, dat, dat dit 'n vrede sal wees wat nie sal sin maak nie dat er vrede sal wees wat selfs in die uh, in die donkerste tye dat ons weet God is nog steeds op die troon. Luister nou na vers 8. Dis wat ek en jy ons ons gedagte wêreld ons denke mee moet besig hou. Verder broers, alles wat waar is, alles wat eerbaar is alles wat regverdig is alles wat rein is alles wat lieflik is alles wat loflik is watter deeg en watter lof daar ook al mag wees bedink dit die woorde wat sê hy in in die new king james finally braveren whatever things are true whatever things are noble whatever things are just whatever things are pure whatever things are lovely whatever things are of good good report if there is any virtue and if there's anything praiseworthy meditate on these things Nou, hierdie moet vir julle wees so 'n filterstelsel wat deur jou gedagtes moet gaan. Uh dit is die goed wat ek en jy onsself mee moet besig hou. Waarheid, ons moet dit wat mooi is, dit wat God ge, ge, gemaak het, wat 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 eerbaar is, dit wat lieflik is, dit wat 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 pryswaardig is uh vir, vir my en jou. Ek dit is wat ek en jy onsself mee moet besig hou. Dit moet die filtreerstelsel wees om te sê dis die goed wat ek wil toelaat in my gedagteswêreld. Dis die goed wat ek my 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 60000 gedagtes per dag moet besig hou en en dit is wat ek binne dis die die nuwe denke. Ek wil ek wil wie God is um hier binne deurwerk. Ek wil uh, ek wil hom beter leer ken. Ek wil aspekte van hom ondersoek. Ek wil ek wil Ek wil gaan gaan delf in sy woord en ek wil sy karaktereigenskappe ehm um, hieso begin uitelê in hierdie wonderlike wêreld wat hy vir my gegee het. Ek is so dankbaar vir 'n verstand uh, wat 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 'n koneksie het met die gees van die Here. Ek is so dankbaar dat soos wat ek die skrif lees dat die Here deur sy gees my verstand kan verhelder sodat die die woord lewendig word uh, vir my en vir jou. So dit is wat ek en jy uh ons lewe mee moet besig hou. Dit is wat ek en jy ons gedagtes moet besig. Ons moet mediteer op dit. Uh dit moet ons filtreer sisteem is wat laat ons toe in hierdie uh gedagte wêreld. Hoor gou wat sê uh Jesaja 26 vers 3. Um hierdie gedeelte beam wat ons nog heeltyd lees. Uh, ek lees hom weer eens in die New King James. You, you will keep him in perfect peace whose mind is stayed on you cosy trusts in you ek hou van hierdie woorde perfekte vrede he will give you perfect peace wie kan hy perfekte vrede vergee die een wat se verstand vasgevang is by hom his mind is stayed on what nie wat nie geskei word maar hy's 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 vasgevang uh, by god as ek die psalms lees dan kom ek agter dat dat Dawid het baie keer dan sê in die vroeë oggende dan staan ek op en ek en ek mediteer op die woord en laat in die aande so ek kon agterkom dat Dawid het daardeur gegaan wat dit is wat sy gedagte wêreld deur gegaan het baie psalms het nie net gebeur ehm um, waar ek gesit het en niks doen nie. Hy het dag en nag gedink oor God. Hy het hom nagedink oor wat hy al in sy lewe gedoen het en getuienisse en baie remedies besig en dit het hom so besig gehou en die uitvloei daar was van was liedere wat hy geskryf het. Ehm um, van hoe hy binne hom voel want dit is dis, dis 'n meditering dag en nag van van God in in Dawid se lewe gewees. Weet jy ek ek besef dat die gees van die Here uh bring vrede in hierdie wêreld vir ons. Een van uh die die verhale in die evangelies wat wat vir my uh baie baie besonder is, is en ek het hom ontsettend baie gelees want ek sien 'n gebroke man in hierdie verhaal wat wat almal eintlik opgegee het op. Ek sien 'n man wat die wêreld gesê het, weet jy, wat daar's nie meer hoop vir hom nie. Uh hy, hy gaan nie verander nie. Dit dit is die eindproduk wat ons daar kry wat totaal en al verwerp is die hierdie wêreld en ek sien hoe Jesus hom uh, gaan haal in die donkerste plek en hoe hy hom herstel bonatuurlik. Nou dis die demoniese man van Gedara. Uh die die verhaal uh, word in in alle evangelies 'n bietjie anders vertel, maar uh spesifiek wat ons van hom weet is dat hy in, die, in in 'n begrafplaas gebly en en dat hy was eintlik heeltemal van sy verstand af ehm um, soveel dat hy dat mense het om nader aan met ketongs gaan vasbind daar maar hy was so sterk ook deur demoniese magte waar hy waar hy beset was deur demoniese magte dat hy hier ketangs gebreek het en die woord sê basies dat niemand kon hom beheer nie hy was buite beheer maar dan tel jy ook 'n baie hartseer oop op by hierdie man dat hy het geskree van van innerlike pyn uh, daar in die grafte en dat hy homself met klippe stikkend gekap het so hy was reg in 'n plek Uh, waar 'n baie baie donker plek en die woord sê Jesus het daar verbygekom en hy het uit gehardloop en hy het voor hom geval en hy het hom begin aanbid. Nou die die verhaal kom hoe Jesus dan 'n uh, die demoniese magte uitdryf um, en in die varke instuur en ek wil gou-gou net na hierdie plek toe gaan. Die die net die varke wat by die heuwel toe afhardloop en in die, in die see inval, uh, hardloop van die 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 oppassers en hulle is nie dorp en is pandemonium almal kom kyk wat aangaan en toe hulle daar aankom toe kom die Here dorp daan en wat hulle sien is hulle sien hierdie man demoniese man van Gadara wat bekend was in 'n area en die woord sê hy's geklee aangetrek en hy sit tot sy volle verstand hy's gesond hierbo en toe ek het lees hoe sê ek wow Here u het hierdie man bevry Here en twee bevry het Here waar hierdie geeste hom so uh geterroriseer het, binne hom so seer gemaak het, het U ook genesing gebring deur die gees in sy wêreld en het hom 'n sound mind gegee. Dat mense kon nie glo dis 'n normale mens meer wat wat daar sit nie. So God het die vermoë om reg uh nie net in ons hart nie, nie net in ons gees nie, maar in ons uh verstand so vernuwing te bring in so bo natuurlik wat hy dit kan doen en hoe hy dit kan doen. So dit wys net vir ons dat daar is 'n baie sterk koneksie tussen die geestelike realm en tussen ons gedagte wêreld. En wat baie keer sal gebeur wanneer ons gedagte wêreld nie by die Here is nie, kan dit baie maklik wees dat dit 'n ook 'n demoniese aanval is. Dit is dit is onderdrukkende geesgeeste wat ons wat ons moet weerstand bied teen met die wapens van die gees sodat dit nie daai wêreld wat so wonderlik is wat die Here behoort uh toefou en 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 in net deel maak van van alles wat wat sleg is en boses en en ons toelaat dat dit net vleeslike gedagtes is soos wat ek en jy nou nou gelees het. So ek wil afsluit met hierdie gedeelte en dan wil ek saam met uh elkeen van julle bid. Romeine 12:2 en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, julle denke, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Seker gee my gunsteling gedeelte is um in die woord dat ek en jy nie sal gelykvormig word aan die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar ons gaan uh, ons gedagte wêreld vernuwe. Dierige Gees gaan ons uh, gaan ons God se sinne bedink. Ons gaan on, die Engelsie we will have the mind of Christ ons ons gedagte wêreld gaan gaan nou geabsorbeer word met God en met sy dinge en nie meer met die dinge van die wêreld nie. En dit is 'n proses. Uh en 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 ek hoop dit is 'n hinkering vir jou vandag om net as die Here minder en minder gedagtes van die vlees en van hierdie wêreld en meer en meer gedagtes van U en die koninkryk. Ek wil weggevoer word, Here, met wat wie es in waar u is en dit dit moet die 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 60000 gedagtes absorbeer. Dit is wat ek wil bedink. Ek wil geestelike dinge bedink. Ek wil ek wil die die nuwe gedagtes van u ehm elke dag eh uh, binne in in hierdie wonderlike eh uh, orgaan van my in my in my denke en in my sinne. So hierdie week mag ons gaan net soos wat ons vir die Here gevra het dat hy hierdie hart wat hy vir ons gegee het sou eh sou gebruik tot sy volle kapasiteit en net soos wat ons ge geleer het dat die gees van die Here is ons leidsman wat ons gaan lei in paaie van geregtigheid om die weë van die Here in om te wandel in sy weë. So ehm um, is ons nou by die plek waar ons sê Here kombineer nou nuwe hart, nuwe gees en nuwe denke Here en maak 'n impak en 'n verandering binne in ons dat eh uh, mense sal kan sien die werklikheid van van die werk van Jesus Christus dat wanneer Jesus se werk in 'n mens doen dat dit iets is uh, wat mense nie kan twyfel nie dit is nie aansit nie dit is verandering van binnekant af buite toe so ek vertrou regtig hierdie hierdie uh hierdie week dat jy saam met die Here gedagtes sal gevange uh bring en dit tot gehoorsaamheid aan Jesus Christus bring wat nie van hom af is nie en dat jy sal verwelkom die gedagtes uh van God dat jy sal verwelkom die gedagtes wat goed is, wat lieflik is, wat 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 so mooi is wat die Here ons gedagte wêreld mee wil besig hou. Ek ek hoop regtig dat hierdie woord het jou gevang vandag en dit het jou hart geroer en dat dit regtig jou 'n uh, impak sal maak. Kom ons bid saam en ons maak net hierdie hierdie woord vas. Vader, uh, ek wil net vir U dankie sê vir elke persoon wat luister. Ek wil vra Here daar waar elkeen en nou hierdie boodskap ontvang het. Here, dankie vir vernuwing, dankie vir 'n nuwe hart, dankie vir 'n nuwe gees, dankie vir nuwe denke, Vader. En elkeen van ons, dankie dat as ons u toelaat, Vader, dan sal u so 'n werk in ons doen dat ons sal verstom staan. Here, dankie Vader dat daar daar is nie iets vir onmoontlik daar nie. Daar's nie 'n mens, Here, wat te ver is, Here, vir u. Uh, om om hommevaart te gaan haal, Here. Dankie Vader dat U sel kan ingaan in die donkerste plek in 'n begrafplaas waar niemand hulle voete wil insit nie. En Vader, U net U teenwoordigheid trek daai persoon uit want Vader daar's so baie mense vandag wat wat so vasgevang is in hulle soek uitkomste, so, hulle wil uit hierdie tronk uitkom en help ons met ons helder ligte sal wees vir hulle sodat mense sal sien dat ons lewe in oorwinning nie omdat ons enigiets is nie, maar omdat U een wat in ons is die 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 groot oorwinnaar is die ene wat die dood oorwin het en die ene wat uh, wat die wat wat lewe wat op die troon is en hy lewe binne uh, en my en, en en hy lewe binne elkeen vader uh, wat u u naam bely vader en wat wat u as Here uh, verkondig en vader wat toelaat dat u hulle lewe kom infiltreer vader ek bid net u seëning wat uh, elkeen wat luister vader en mag hierdie week 'n week wees jare van van vrug en om u naam te verheerlik. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Sho, ek is so uh, dankbaar vir wat die Here deel met ons deur sy woord en ek en ek hoop dit dit wat jy van, vandag gehoor het, eh uh, sal sal reg eh uh, jou seën. Jy lê met 'n wonderlike dag verder en ons sien julle weer volgende week.